As ek maar net geweet het, Halleluja. sou ek het so gedoen het. As ek maar net geweet het, dan sou ek vir hom gesê het, ek is lief vir jou. Halleluja. As ek maar net geweet het, sou ek vir haar gesê het en gevra het, vergewe my. As ek maar net geweet het, sou ek uitgeroep het na hierdie God en hy sou my nog een kans gegee het. Die rede hoekom die Here hierdie gedeelte wil hê, ek moet dit met julle deel, as om u bewus te maak dat as u in daardie geval nie wil wees nie, dan moet u nou uitroep na hom toe en sê, ek wil nooit in daardie geval kom waar ek vir myself wil afvra, as ek maar net Oh, Here, dankie. geweet.